Είσαι μα εκεί κάνει η ρόπη. Maar jullie met Max jullie altijd Max, maar nou niet. Jullie willen altijd zit, maar het. Mag of ik hier is niet. Wacht, kijk. Zou je het kijk. Yes, I. Blake. Let's see.
weet nie wat hy doen. Jy kan maar loop. OK. Ek wil nou die hond sien wat trek, hoor. Dalk is het waar jullie vandaag al gestap het. Dit is een rek op tel aan sal hy soon te gaan. Ek gaan niks triets om begin, ek het gesien as hy. Is dit ou op 'n fiets? Is dit interessant vir jou plek? Ek dink dit is wel beter, hoor. Wees nou net, jy was nou hond wat geblaf het langs die pad. Jy is gewoon een klomp onder. Dak! Hey, ja, kom. Kijk maar. Dit is soot ontblijk. So, ons kan maar links gaan nie, so. Kom, blijk! Ok, so wat sal hy nou gewoonlik gedoen het? Niks? Gewoonlik sal hy sy hond optel en sal hy soos kyk vir hom en soos in a crawling motion gaan.
Maar dit sit party honde, sien al die honde nie. So dan het af hoe hulle lyk plek. So skuilie lyk dan weet jy kyk. Dis 'n manier vir my baie vir as jy. Stap. Kyk ek. Hy is verhuis. Ons vir hom leer om te stap, hy trek te veel. Jy gaan dit nooit uit te luid. Is dit?